Goeiemôre. Dit is 'n heerlike voorreg om vanoggend saam met jou te kuier. Ek wil vanmôre met jou gesels oor daai plek van moedverloorse vlakte wanneer jy moedeloos is oor sonde wat jy net nie meer kan klaarkry in jou lewe nie. Voel vir jou elke keer as jy opstaan, dan word jy weer gepootjie en dan val jy weer met jou modder in die, of met jou gesig in die modder. En het voel net vir jou asof jy net nie kan klaar kry met sonde nie. Het voel asof jy nie die krag het om dit te doen nie. Asof jy elke keer maar net weer meegesleer word op daardie spasie waar jy oortree. Ek wil jou vanoggend kom inspireer dat daar uitkoms is. En dat daar regtig vir jou en vir my 'n vrylating en 'n knip van die kettings van sonde is. Kom ons hier hoor gou eers wat sê die Here se woord oor daardie toestand waar ons aanhou met sonde en as te ware 'n muur bou tussen ons en die Here wat maak dat ons op daai plek kom waar ons leeg voel. Op daai plek kom waar ons voel ons het ons verbintenis met die Here verloor en dat skuldgevoelens maak dat ons eintlik by 'n plek gekom het waar dit vir ons voel asof die Here net nie meer ons stem hoor nie. Ons weeklaag, ons uitroep na hom hoor, omdat ons verval het in hierdie donker gat van sonde en ongehoorsaamheid. Ek lees vir ons uit Jesaja 59 uit, waar die profeet Jesaja juis oor hierdie juiste ding praat. Hy sê vandag, en hier is die boodskap van bemoediging vir jou vandag, en vir my, vir ons almal. Kyk, die hand van die Here is nie te kort om te help nie, en sy oor is nie te swaar om te hoor nie. Ek wil hê jy moet dit vandag hoor. Die hand van die Here is nooit te kort om jou te help nie. Sy oor sal hy nooit wegdraai vir jou. En hy sal nooit nie luister na jou pleidooi nie. Hy luister en hy hoor jou vandag. Maar, sê hierdie teks, sê profeet Jesaja, maar julle sonde en julle ongeregtighede het 'n skeidsmuur geword tussen julle en julle God. En julle sondes het sy aangesig vir julle verberg, sodat hy nie hoor nie. Dis presies waar jy sit dalk vandag. Dis hoe jy voel dalk vandag, asof die Here jou nie hoor nie. Want daai skuldgevoelens, hulle vreet vir jou op. Hulle maak dat jy ver verwyderd voel van die Here. Mag ek jou vandag inspireer en vir jou kom sê, dat wanneer jy dit in jou eie krag probeer doen, sal jy altyd faal. Jy sal altyd struikel. Jy sal altyd weer terugbeland op dieselfde plek. Maar wanneer jy die Gees van die Here toelaat om hier in jou hart in te kom en jou lewe te kom verander, dat daardie Gees wat Jesus beloof het daar in Johannes 14, wanneer hy sê, ek sal tot die Vader bid om vir julle 'n ander Gees te stuur, die Gees van waarheid, om altyd by julle te bly. Partykeer gebeur dit dat ons net nie by daai punt kom waar ons alles oorgee nie. Waar ons net sê, Here, nou vertrou ek U. En ek vertrou U Gees om vir my die oorwinning te gee. Om vir my deur hierdie obstruksie, deur hierdie uitdaging te vat. Dan, wanneer ons aan die einde kom van onsself en ons eie maniertjies en ons eie reseppies, is dan wanneer die Heilige Gees oorneem en ons help. En dan kan jy vandag op jou knieë neerval en sê, Here, sal U my help deur die krag van die Heilige Gees. Dieselfde krag wat Jesus uit die dood uit laat opstaan het, sodat ek hierdie muur kan afbreek. Nie net kan slaan met 'n bytel vir 230.000 houe en dan het ek net so 'n klein chippie in hom gemaak nie. Nee. Deur die krag van die Gees kan hy daai muur vernietig vir eens en vir altyd, sodat jy nooit weer hoef terug te draai soos 'n hond na sy braaksel om terug te keer na daardie sonde toe nie. Johannes 8 sê 'n kosbare ding. As die Seun jou vrygemaak het, dan sal jy waarlik vry wees. Vertrou die Here vandag om deur sy Heilige Gees jou bonatuurlik te bekragtig. Om nee te sê vir sonde, jou rug te draai daarop, om nooit weer terug te keer nie. Mag die Here jou seën met hierdie kosbare boodskap. Vertrou hom om jou muur af te breek wat skeiding maak tussen jou en hom, sodat jy weer sy nabyheid kan ervaar in jou hart. Die gevoel van alles is reg tussen my en die Here. Kom, o Skepper Gees, lewendmakend Gees, kom in al u volheid, kom in al u krag, lei my in u waarheid, leer my van u siel, wees ook u my trooster, kom o Skepper Gees, kom o Skepper Gees, lewendmakend Gees, kom in al u volheid, kom in al u krag, lei my in u waarheid, leer my van u siel, wees ook u my trooster, kom o Skepper Gees, ja, wees ook u my trooster, kom o Skepper Gees.